Oktober is die maand van terugkeer, nuwe gesigte en wraak. Delia maak 'n dramatiese comeback, maar sy is nie hier om vrede te maak nie. Wie gaan seer kry en wie gaan uiteindelik heel bo uitkom? Hi almal, dis Jackie van TV Praatjies. As jy nog nie ingeteken het nie, druk sommer nou die intekenknoppie en klik op die klokkie sodat jy altyd eerste weet wanneer ek nuwe binnelanders video's oplaai. Dinge lyk glad nie rooskleurig vir Louis en Naomi nie. Welma het hulle om die bos gelei en die aanneming was nooit wettig nie. Nou maak ons kennis met Hanna en dit lyk of sy vir Louis en Naomi groot kopseer gaan veroorsaak. Dan kry ons 'n verrassingsverskyning van Pierre Breitenbach wat weer die rol van Rudolf. Laas ons Rudolf gesien het, het hy deur 'n huwelikstorm gegaan. Hierdie keer is dit egter nie sy huwelik wat die drama is nie. 'n Pasiënt wil binneland dagvaar. Is julle opgewonde om Rudolf weer te sien? Nog 'n geliefde gesig keer terug. Lindy Stander as Elise, sy bring altyd 'n bietjie warmte na die hospitaal. En dan is daar groot nuus. Julian Robinson keer terug as LJ. Ons het hom laas gesien op 23 April 2025. Hulle gaan natuurlik baie bly wees, maar Talia, dis 'n ander storie. Nou dat sy en Leroux nader mekaar beweeg, gaan haar ou gevoelens vir LJ dalk weer wakker word of gaan ou liefde weer blom? Maar die grootste bom van Oktober, Odelle de Wet keer terug as Delia. Het haar laas op 5 Augustus gesien toe sy Amor gekonfronteer het. Ons het almal gedink dit was uiteindelik die einde van Amor se streke, maar Delia het haar net presies waar sy haar wou hê. En dan kom die naam wat alles op sy kop draai, Johan Adler. Hy is niemand anders nie as Brett Adler se seun of dalk sy broer, ons is nog nie heeltemal seker nie. Onthou julle nog vir Brett? Hy was vasberade om Ad en Binneland te vernietig en was later onthul dat hy eintlik Annelies se biologiese pa is. Brett is uiteindelik vermoor deur sy eie dogter, Annelies se halfsuster. Nou, met Johan se verskyning, lyk dit of 'n nuwe Adler dreiging begin. Delia is dus nie terug om mooi broodjies te bak nie. Sy soek wraak. En dis nie net binneland wat sy versier het nie, maar ook Southern Hope. Maar die groot vraag is, hoe ver sal sy gaan hierdie keer om te kry wat sy wil hê? Oktober beloof drama, liefde en skokkende onthullings. Hoe voel jy oor LJ en Delia se terugkeer? Dink jy Hanna gaan Louis en Naomi heeltemal oorweldig en gaan Johan Adler en Delia regtig oor aansit vir almal? Laat weet my in die kommentaar. Ek lees elkeen van julle terugvoer. Onthou om in te teken vir nog binnelanders voorskoue en nuus en ek sien julle weer in die volgende video.